So 2, 3 jaar terug was ek so gered soos hierdie pot. Ja, ek weet dis 'n groot stelling. Want ek het gedink ek gaan hemel toe. Ek was elke Sabbat in die kerk. Ek het self Sondagskool gegee. Maar die res van die week het ek gelewe soos ek wou. Ek het Jesus as my verlosser gebruik, maar ek het hom nie gevolg soos my koning nie. Ek het baie van God geweet, maar ek het nie voor hom gebuig as die skepper en die majesteit van die heelal nie. Hoor julle, ek, ek, ek. Dit was altyd net ek. En toe begin ek een ding na die ander verloor. My huwelik, werk, vriende, vrede, rigting, geluk. Totdat God in sy genade my oë oopgemaak het en die waarheid oor my eie hart ontbloot het. Hier by Staan Op praat ons elke dag met mense wat voel hulle kan nie meer nie. Mense wat voel hulle te ver afgedwaal, te veel foute gemaak, te veel sonde gedoen, te veel skade veroorsaak. Mense wat glo daar is nie meer hoop vir hulle nie. Dis presies waar hierdie verlore siel ook was. Maar hoor hierdie belofte van Abba Vader. In Handelinge 3:19 lees ons: "Bekeer julle dan en bekeer julle sodat julle sondes uitgedelg kan word." Hoor jy dit? Nie bedek nie, nie verskoon nie, nie weg verduidelik nie, uitgedelg. Toe hy my sonde gewys het, het hy my nie veroordeel en weggegooi nie. Met sy onvoorwaardelike liefde het hy my toegevou. Hy alleen het gered, hy alleen het verander, hy alleen het opgerig. En hy vorm steeds vir die doel waarvoor hy geskaap het. En as sy genade iemand soos ek kon bereik, kan sy genade beslis jou bereik. Wanneer jy weer dink jy's te ver afgedwaal, sê hardop: "Jesus het nie op my opgegee nie." Memoriseer Handelinge 3 vers 19. Dit is Abba Vader se beloftes. Onthou, God se woord is jou swaard. As hierdie boodskap vandag jou hart aangeraak het, deel dit en tag mense wat nodig het om dit ook te hoor en staan dan 'n kans om hierdie week die boek "Yeshua red ons uit slawerny" te wen. Hierby Staan Op glo ons een woord van God kan 'n hele lewe verander. So staan op en hou jou swaard skerp. Ek sien julle weer Donderdag. Shalom.